bid saam. Ondiep Hemelse Vader, ons sê baie dankie vir ons nou geleentheid het om stil te raak. En ons vra dat U saam met ons sal wees, asseblief in hierdie boodskap. En bid in Jesus naam alleen. Amen. Weer musiek. Vandaar waar 1000 woorde elke dag en sing hier in kerkbank met my hande in die lug. Ek kan gee uit my salaris elke maand getrou precies. Ek kan werk in die aanlyn groepe en nog steeds die hoofdoel is meer as my tyd. Meer as al my planne wat ek bring vandag, meer as my stem, meer as my dag, Vader, ek ken al my snaak, en wil alles vry vandag van my hart. Ek kan reis oor baie lande, vertel dat die liefde is. En leer oor al die beloftes en die hoofstuk. Elke vers, maar hoe kyk deur al my skemas, deur my offers, deur my plan. Jy soek nie net wat ek doen nie, jy soek wie ek is. En vandag hier is ek, meer as my lied, meer as my tyd, meer as al my planne wat ek bring vandag, meer as my stem. Hier is my kant, Vader, ek ken al my smaak, en wil alles vry vandag van my hart. Heel my vrese, heel my trots, breek die muur van my hart oor. Leer my toekoms, leer my drome, ek vertrou U, Vader. Neem net my lof, my tyd, Here, heeltemal. Maak my net vandag, as U my hand sal vat, dan gee ek vandag vir U my hand. My tyd, as al my planne wat ek bring vandag, meer as my stem, meer as my krag, Vader, ek ken al my smaak, en vandag gee ek vir U my hart. Gee my hande en gee. Vandag se boodskap. Vandag se boodskap is die Vader van vergifnis. Ja, kom ons leer uit Matteus 6 vers 12. Matteus 6 vers 12. Almal ken dit, onze Vader wat in die hemel is. Nou een uithaal. Nou vers 12 sê, vergewe ons skulde, soos ons ook ons skuldenaar vergewe. Wanneer iemand ons te nagekom het, ons teëgemaak, vind ons dit moeilik om te vergewe en aan te stamp
asof niks gebeur nie. Dit beteken as iemand my seer maak, is dit moeilik om iemand persoon te vergewe en aan te gaan met jou lewe. Daardie seer word so rou, seer, wat maar net nie gesond word nie. En elke keer as ons daaraan dink, dan is dit alweer van voor af omgekrap. Wie van ons het nog nooit foute gemaak? Foute lewe, onbeleef, foute oor en oor en oor. So video wat ons oor en oor toneel, oor, ja, maar weer oor, kyk. Maar onselfde, ons doen fout, oor. Dan, nou, wat onloop met skuldgevoel en onvreugde word gesteel. Ons verlang na vergifnis om skoon te kan begin. Ja, ek het dit self. Ek weet ek kan vir almal vergewe, kan alles met brein skoon, sodat ek kan weer van vooraf almal lief te hê, en almal om te gee. Om iemand nie te vergewe nie, pin onsself aan hierdie persoon en die kry pas en sukkel om met ons lewe aan te gaan. Al tevore daardie seer ons daar in oorlog en onbeheer as word en onerteer moet ons vergewe. Vergifnis maak jou vry. Vergifnis is 'n groot besluit sonder om die emosioneel in ag te neem. Dit is baie moeilike deel. Vergifnis is die begin en of die persoon om verskoning vra al dan nie, is onverplig om hom of haar te vergewe. Maar hoe opreg, hoe welkomende vergewe ons, sou daar weer iets gebeur, weer my vertrou, sou daar weer iets gebeur, gaan ons nie weer die spreekwoordelike ou koei uitsloot aan. Ja, ou storie. Die ou koei stink. Laat hulle met rus. Verlede los. Vergifnis is so
vuurkoel wat jy op jou vyand se kop gooi. Hy verwag dit nie. Beteken, as ek dan God op aarde vergewe my, en dan vergewe vir my, later weer gooi, vuurkoel, gooi, hy verwag dit nie. Jou begin net moet iets van die karakter en gesindheid van Jesus openbaar. Hoeveel skuld is ons nie teenoor hom nie. Hoeveel ons het skuld, amper te gaan leen skuld, ons het skuld teenoor God. En wat hy reilig aan ons skenk met sy vrywillige sterwe aan die kruis. Hy is bereid om jou sonde te vergewe en ons ook kan vergewe ander persoon. Die begin was liefde en oneindig liefde van God wat nie het om die hemel lichten deur sy seun vir ons te gee om in ons plek vir ons sonde te sterf. Die begin was liefde en dit liefde eindig het die van God wat nie soos ons God het nie geglooi nie. Hy het hemel leeg, Jesus af leeg, nog is het in die hemel. Het sy seun gegee vir ons aan die kruis vir jou en my sonde. En as hy dan ons sonde vergewe, is ons verplig om ook ander te vergewe. Sonde is vir God te of onbelangrik om nie te vergewe hoe te word. En geen sonde is te groot dat hy dit nie kan vergewe nie. Bid vir jou vyand. Bid om genade. Om onvoorwaardelik te vergewe. Vergewe en vergewe. As ons name in die boek van die lewe staan, beteken dit Jesus het my sonde vergewe. En hy dink nooit weer daaraan nie. Hoe lyk jou lewe boek met almal wat teenoor jou gesondig het? Jou naam in die lewe boek. Wees gou om te vergewe. En stadig om kwaad te word. Moenie jou seer beskuldig totdat dit onsteeklik sweer in jou binneste word. Belangrik. Bid vir genade en 'n groot geskenk van vergifnis.
Itu barat ya. Bro. Sudah. Hier yang vergeven mag jij ook ander vergeven. Pas macam tuh barat. Apa net? Ya, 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 ya. Ini Betul. Bagian. Dat betekent ons moes vir iemand vergewe soos God ons kan vergewe. Maar as ons nie persoon vergewe, God kan nie vir ons vergewe. Dit is baie belangrik. Want net wat ek probeer te sê, as ek nie persoon vergewe nie, jou lewe boek naam uit nee, omdat jy nie persoon vergewe nie. Verstaan? Voor ons voorbeeld en nie voorbeeld iemand wat ons kwaad maak en doen, dat onttrek, moet die persoon vergewe. Maar dat ons nog kan vergewe. Want moenie kwaad aan 'n persoon en lok nie.
Ja. Voorbeeld. Voorbeeld. Apa kwaad met mij. Hier om. Maar na de zoek. Oh. Ja, de Bijbel zegt en is te zeggen. Als German later trouw op. Laat. De Bijbel zegt dan. Maak eens aan vijand jou zeer maak. Vergeven. Stel jouw man of jouw vrouw. Moet jy vergewe. Net vriende mensen. Maar jy moet jou vrou en jou man en jou kinders vergewe. Ja, Julian. Vergewe persoon. Jy klaar. Hier. Klaar. Vergewe. Vergewe. Hier toe. Kwaad. Jy bid. Dit wat belangrijk. Maar dit baie belangrijk wat jy sê, dit is waar. Ja, dit is die probleem van baie bedoelde. Dat iemand se kinders van my, ja, nog maar plaas van my. Maar jy moenie kwaad word nie. Jy moet Here vergewe hulle weet nie waarvan hulle praat nie. Maar as ek voorbeeld moet steel iemand vang, weet jy, kinderbedak, sy bring steel iemand. En hoor, skuldig, omdat ek vang, en dit doen. En van persoon sê waar ek steel, gewe terug
terug en vergewe my asseblief. En dan persoon was te jammer en het ja erken, maar vergewe my. Sou doen, julle sou doen, verstaan wat ek sê? Verstaan wat ek sê? As ek steel by R1000 en hy vang my en ek weet jy, en hy betam op pad vir Sybrand om my lief gaan steep by R1000. Storie vir ek hoor. Hoe sleg ja en ken. Van maar nou ek moet R1000 weer terug naar Albertus. Vergewe my. Aanvaar om ek terug. Nou ek ook toe aan net. Jy sê, baie jammer. Ek het verkeerd gedoen. Klaar terug op dat geld. En ook vergewe my. Maar raak het julle sal doen. Toe was kinder. Nou, moet leer. Ja, Annette. Ja. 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 Maar dit moet uit jou hart. Pap, maar dit is baie belangrik wat jy sê, want ons kan dit doen. Dit is baie belangrik. Goed, ja, baie dankie. Ja, Antoinette. Tot 7 maart. 7. Tot 7. Ja. Ek sou is te konsentreer. Tot 7 maand. Toe. 7 dae. Nou. Anna, vergewe. 7 dae maand per dag. Dat 7 maand, 7 dae per jaar om weer per dag. Nou, morgen weer. Vergewe. Baie dankie.
Steve. Contohnya setiap clear CCTV farm dan vlug en dan YouTube verspreid. Ja, dan geen persoon, geen paar blij. Ja, ja, dat is bij haar. Ja, alles raak. Allemaal verstaan. Lilian. Allemaal verstaan. Wordt begrijpnis. Het is moeilijk, ja, het maar ook moet doen, omdat je het zelf niet begrijpt. Je zet het begrip. Dus, die bij ons vader en zijn bij dank je voor uw wonderliefde. Dank u voor uw genade. Mag Heer alsjeblieft voor ons help om uw voorbeeld te volgen. Zoals Jesus ons zonde vergeven, zo ons zonde kan vergeven. Baie dankie vir alle, dankie vir ons liefde en hou van lei en verbaal. My faith in Jesus nou. Amen.